Up the water spout. Down came the rain and washed poor Incy out. Out came the sunshine and dried up all the rain. So Incy Wincy Spider climbed up the spout again. Vandag se skrif gaan ons die hoofletter B doen. Ons gaan begin en ons gaan skrif skryf en ons gaan 'n lyn trek, soos julle weet, en dan gaan ons die aapie swaai patroontjie doen. Hoe lyk ons aapie swaai patroontjie? Ons gaan een hierso saam doen. Ons begin onder by die lyn. Ons gaan skuins op en dan swaai hy af om die stokkie, op en reguit af op die lyntjie, om die stokkie en op en reg af, en ons herhaal hom 5 keer. En dan kom ons weer reguit af, maak 'n ronding onder en gaan skuins op. Dan vir ons W-klankie, ons klein letter W weet ons al, ons begin onder op die lyntjie, ons gaan skuins op, ons maak ons lussie reguit af en kruis op die paadjie, dan maak ons ons ronding onder, reguit op en hy kry 'n varkstertjie. Dan met ons hoofletter B begin ons in die middel van die lyn, ons gaan skuins op, reguit af, hy moet 'n skerp hoekie daarbo maak, en ons gaan weer op ons lyntjie, moenie 'n dubbele lyn maak nie. Ons maak 'n venstertjie daar, maak ons bus 'n boepie, op die lyn gaan ons dan nou, en ons maak ons krulletjie raak aan ons eerste lyn, om en ons kruis op die middelste lyn, maak ons boepie, kom in, maar ons raak nie nou weer aan daai lyntjie nie. Sien julle met ons eerste lyn, daar's 'n spasie tussen die eerste lyn en ons B. OK, kom ons maak gou ons verbindings. Ons eerste verbinding is ba, be, bo. Kom ons maak gou die B saam. So ons gaan weer ons hoofletter B kyk. Ons gaan skuins op, skerp hoekie reguit af en dan weer op ons paadjie, moenie 'n dubbele lyn maak nie. Ons maak 'n venstertjie, ons eerste boepie, kom hy in. Op ons lyntjie maak ons ons krulletjie raak aan ons eerste lyn, kruis op die lyn, maak ons tweede boepie en ons raak nie aan daai lyn nie. Dan lig ons ons hand op en ons begin onder by die boepie, gaan skuins op, reguit af, ronding daaronder en skuins op. Ons kolletjie I kry dan 'n kolletjie op. Dan vir ons sin, lees ons gou-gou. Betty en Bertus loop in Breestraat. Hoekom is Breestraat ook met 'n hoofletter? Want is die naam van 'n straat. Die ander twee is name van maatjies of vriende. Dan eindig ons weer met ons I-patroontjie, soos wat ons mee begin het, ons aapie swaai patroontjie, en jy trek 'n lyn.